What's up, my ladies? It's your boy Tank Tolly. Welcome to the show. This is the Dirty Couch. Welcome, and this is Angelo Brissies, and my show se naam is Rafael. Sien jy, ons het twee shows op een tyd en kyk, julle vang nie aan wat ons nou try te doen nie, sien jy. Because hy wil die footage hê en ek wil die footage hê. So ek gaan my goed opsit. Dat het like hoe sê mens, Dirty Couch is en hy is Rafael uit. So as julle op sy channel se kyk, dan gaan dit op Rafael uit is. As jy op Dirk Tolly se channel kyk en dan sit wat se naam, Angelo se channel kyk, Rafael uit, Dirk Tolly se, die Dirty Couch. Ai, Content sharing. Yeah, that's how we do it. Sien jy, as ek so ek feature op sy op sy song en hy feature op my song. Ai, that's how we gonna do it. Okay, wag, ons gaan waar gaan we vandag praat? As jy wat ons gepraat het nog van almal die sex tapes en toe die mense kwaad Ja, geraak. het kwaad geraak, ja. Het Because kwaad I geraak. met people in the club. Bumped into Nazli and she didn't smile or nothing. Nazli moet nie so. Nee, maar sy weet seker, is net jokes, man. Is net jokes. Nee. Kakpraat. Kakpraat tussen mense. Ja. Hoeveel mense sal klaar praat van julle, maar ons wil hê het moet klaar is. Dat hulle nie weer van dit kan praat nie. Ai, So as ons van julle kakpraat, moenie kwaad raak nie. Ja. Lag het af. Ons is nie regtig like, oh, ons wil julle afbring hier. No, we don't. We wil met hierdie mense met wie we gaan aan na buitekant. You know what I'm saying? Mm. So, wat praat ons vandag van? Het jy gesien nou wat is die Facebook? Nee, ek wil die van julle vroumense, wie manmense, ons kan hoe post op ons Facebook profile pictures, het gaan niks verskil maak nie. Die mense gaan nie eens, okay, vroumense gaan nie vir my, okay, al lees ek saam met 'n six pack, want ek kan nie daai kak kry nie in 'n paar Die camel toe. Oh. Ja. Op my vaarbroekie wat jou pielkop so uitsit, man. Was ek Dik trek of iets, 'n Wat dik print. jou nigger jeggings. En dan was hy wat jou pielkop so uitsit. But no, vroumense, jy weet ek post wat julle het, man. Hy wat hulle so Meneer, oh. Oh, ek kyk hulle se oë. Nou, Maar dis Meg the Stallion. Ja, kyk hom, oh, sien jy? Maar dan as die mense kyk, want usually as ek sulke kinders eet, net dan dink ek like, dis 'n Jaskin, sien jy? Jaskin gaan eet. Net om 'n bietjie kyk na my net te praat. Maar dan as ek sê maar praat, dan praat sy van die Here en sy Bybel. Nee, ja, maar sy praat van die Bybel, maar haar vrou op iets soos die hele hol is oop. Hallo. Maar it's weird, it's weird, né? Sê maar sy sien sulke profiles of even net 'n mooi profile picture. Sy is vinnig om te sê follow. Ja. As daar nou 'n kind staan wat staan langs 'n Wendy huis en 'n bier in haar hand, I don't want to add that bitch. I'm not gonna add that bitch. Sy moet baie funny is of iets. Sy moet iets van haar moet uitstaan of sy moet staan in 'n camel toe. Uit. Die hele eiers moet van haar uitsteek. Die hele eiers. Nee, die hele sloot. Sien jy? Anders dan gaan ek I'm not gonna add that bitch. Sien jy? Because I don't know. Ek Maar hoe is dit vir mans? Hoe kan ons profiles laat just by the looking of the profile Dink kan jy, sy net like, yo. Vra my, maar comment below. Nou vra mense as julle na profile pictures kan kyk en dink ek gaan die brand hy. So baie, because hy is kak seksueel, hy lyk kak reg. Wat kyk julle? Kyk julle na die eiers, kyk julle na die gesig looks, kyk julle, jou deobra het 'n kwaai kar in sy ding. Maar nou staan hy miskien by sy niefie se kar. Hy is die ding, hy is die ding. Maar ek dink jy weet vroumense is regtig oor karre per se nie, man. Like, Like is meer geworried nou dat jy hulle rent kan betaal. Ja, geld en kan Jy moet hulle provide. rent kan betaal en jy kan die laities se kimbies koop van die previous burg wat haar pregnant gemaak het. 'n Pa staan. Ja. Hy's kak. Hy is maar eerste die is daar. Ja. Nee. Hy kry lekker. Weet jy wat is kak, nee, wanneer 'n vroumens vir jou add, nee, en sy sê vir jou, "Oh, you like my profile pic? Send me airtime and then I send you more pictures of me." Of data die is daar. Oh, oh, daar's min lig in my ding. Ek het nie geld vir my DS die dat ek 'n lig koop nie. Dis mal, my bro. Jo. Die nog maar hy tricks val, want sy kan enige persoon gaan Google. You know what I mean? Ja, vroumense, is 'n trick as jy nou vir die man moet 'n toothpick steek. Ek weet julle hou nie meer van ons dick pics nie. Sien jy, so as 'n vroumens, man hou van pussy pics. Dan gaan sy Google, na Google sy net punani of pussy pic. Dan kry sy net iemand wat naby jou kalle is. Dan stuur sy net daai van die knie af tot hierso. Of miskien een hang net. As daai hoe jy likes jou pics. Nee, ek wil die gesig hê nie. So vir die gesig nie. Ek weet Wel jy nie van onder af of wat like As jy so 'n klein videootjie maak en die poep naatjie gaan dis die hele tyd. En sy toets dit so. Dan is dit miskien, ja. Sy praat so van die profile pics nou, maar as jy kyk op Instagram, like daai is 'n mini porn site hy. Het jy gesien hoe maak hulle deesdae? Hulle maak vlees, ja. Ja, vlees, ja. As jy kan net 'n toetloop. Lappie uit. Vinnig. Ja. Like, joh, ek wil weer die ding sien, het ek nog reg gesien. As hy toetloop so. Hy is hoe die views kom. Ja, sien jy, kry hulle moerse klomp views. Ek kan nie dit my eie uithang nie. En dan hulle report hulle my. Hulle blok sommer my ding. Sien jy? Ek dink vroumense is seker die mense wat die meeste report because ons sal nie nog report as ons As ons 'n toetloop sien nie. Maar broer, sy sê dit sommer. Die liefste kan pikswat is. Dis 'n wit kind met pikswat fucking skriwwelieste. Ek sal nou once het kyk like, hey, wat wil hy? Wat is weird, ons is mans. Ja, ons is mans sal enige en hy doen like eerlik. Hy lyk soos hy fucking, wat sy movie Aliens, hy kyk met soveel nog 'n sukkel sit. Hou net op by Aliens as hy ding jump na, het lyk soos 'n doos. En hy het hom so 'n pypie wat nou hy seker die klit, hy gaan hom nou in jou mond en dan het hy eie. But vroumense is totaal exactly soos hy alien kyk. Maar ons kyk dit. Ah, ons kyk dit. Maar is ook lelik is dit. Sy wil sien. Ja. Hy kan fucking spieg uit op. En dan jy wil once hy koek die. So pussy pics en mans, ek dink hy is so erg. Sien jy? Maar dick pics vroumense hou nie van. Ja. Ja. Want mans mense stuur dit onnodig, man. Sien jy? Sy en sê hi en sy sê hi terug as die sy sommer peel, poef, is 'n peel. En sy hulle like, "Oh no, I didn't ask for that." Sien jy? Maar Daar daai is mense van dick pics en comment below en sê, "I like a dick pic." Sien jy? Maar daai is 'n verskil tussen mansmense en vroumense. As 'n vroumens so iets moet stuur, mansmens gou honger. Maar as 'n vroumens like, nee man, like Oh, nee, hulle judge op jou. Hulle judge op like jou. kyk hier. Hoe klein is die ding? Die ding is like, joh, kyk hoe breed is die ding. Die ding is in, lyk soos 'n Shoprite trolley village. Sien jy? Is gebuig. Ja. Hoe is die peelskop so skuins? Sien jy? Hulle judge ons. Hulle judge. Ek ken nie eens of 'n toetlip of fucking vrat op het nie. Ek weet nou was. Nee, I'm a see this shit. Sien jy? Ja, die vroumense en weet jy wat doen sekere vroumense as hulle add, as jy sien nou night is like a, wat sy kind se naam, Simone or something, sy doen daai. Sien jy? Gaan kyk maar julle, sy sa op Facebook somewhere. Dan as jy add en dan kan sy by haar picture scoop en video scoop hoe sy dan maar sy speel of 'n picture. Hoeveel is 'n picture? Ja. Ons gaan kyk wie is die, miskien is die Simone wat vir my nou phone en sê Jou picture kode. Ja. Ons sal besig met 'n episode. Okay. Just a reminder. Okay, bye. Hoeveel kos 'n picture? Sien maar, soos 150 kry jy miskien like 5 pictures en dan is dat 200 en dan kry jy omtrent So jy het daar 'n kop al. Nee, nooit. Ek koop nie uit al video's en goed tussen mense wat ek ken nie. I don't do that. So, wag man, let me know. You're up topic. Sorry. Ja, so. Nou, hulle doen daai en hulle maak geld. Sien jy? As ek soos, maar hy is ook direk, sien jy. As hulle vir jou sê like, jy's nou klaar op my Facebook. So ek kan jou e-mail soveel ding. Ek weet net nie hoe die transaction werk nie. As jy nou vir hy kan geld sien, wie sien sy gaan vir jou Stuur, ja. foto's stuur, sien jy. So is 'n risky business daai, sien Ah, jy. dis 'n risky Hy is soos business. 'n Temu. Hy stuur jou geld, sy weet nie of jou produk gaan kom nie. Jy weet as hy Temu, jy weet wat 'n kak jy land van. Nee, sy so nou ek sien daai, sien jy, especially wanneer sy sien die foto het al klaar nippels tot half uitsteek en sy staan soos daai lyk ek of sy lê op 'n kooi maar sy sien nie 'n koppie maar sy is in panty en bra en sulke goed. Man, Dangerous. Dangerous. Maar ek dink- Maar mans is baie jas. As hy eerste dan ken hy nie meer, hy sal doen, hy sal stuur. Weet jy nou te vat nou wanneer 'n man honger is, hy wil pomp. Even 'n vrou as hulle pomp, hulle is in 'n zone wat hulle enige kak kan van. Kan doen, Sodra ja. hulle gekom het, as kyk hulle wakker sien hulle die Jy? hy is lelik. Sien jy? Ja. Of Sien, jy klim af van my af, die mense gaan ons vang. Iets soos hy. Dan is dit dan wanneer hulle klaar gekom, maar kom hulle sien Sien ze terug, As hulle nie meer saad op hulle 'n brein. blokkies en sulke goed, ja. Is Ja, maar saad op jou brein laat jou klomp kak doen, sien jy? Because they will release hy saad. Sien jy? Dit heeldige ding, hy kan is die hotste kind tot jy pomp, dan sien sy alle foto's. Dan sien sy, ooh, sy het 'n groot pies. Dan sê, ooh, kyk hier is dit valse tande in my brein, valse tand. En weet jy waar kan jy hy experience is? Daar's baie mense wat miskien by hulle meisie se huis gaan visit, né? En dan as die ouers miskien in die huis. En dan sê sy, "Kom maar baby, lik net die koppie, lik net die koppie." Of net so 'n koppie insit, net so 'n kop. En dan is jy hulle besig en dan ewe skielik dat sy kom en sê, "Hier, wel, jy het ook goeie male nou." Ja. Hy wil sê net fok off, want dit klaar nou gekry wat sy wil sê het. Ja, ek ken die dinge. Ek ken die dinge, my bro. En hoe sê ek, dis ook 'n ek sê like die internet nou nowadays is 'n plek om geld te maak. Wat jy wil. En as sy kyk haar sy soos 'n persoon wat dick pics nice om te stuur, gaan maak vir jou site oop, sit jou move op. Sê sy, as iemand wat dit wil koop. Daar is actually 'n kwaai segment om deur te gaan in terme van monetization wat nou huidiglik op die mense is. Geld maak, internet is om geld te maak. Kyk as ons TikTok, TikTok wil nie vir ons betaal nie. Ons in het Suid-Afrika se nou. Hulle betaal nie. Sien jy, hulle wil nie laat jou page of whatever gemonetize word nie. Because hulle dink like TikTok se hierso ons land se mense view te gou. Is te veel en almal goeie en hulle moet vir ons uitbetaal. Betaal. Elke ander land hulle Word betaal. Word betaal. Americans. Ja, in Amerika oral, hulle word betaal. Jou TikToker word betaal vir sy views en goed. So, hy is so protest, ek dink is 'n goeie ding. Dis 'n goeie ding. Maar dink net daaraan, hè. Hoe maak die staat se geld? Deur taxes, reg? Ja. So as TikTokkers moet betaal word, kan hulle tax kry van die TikTokkers af. Van as 'n income. You get what I'm saying? So as a win-win. En as jy gesien hoeveel geld maak hy mense ouens. As jy vir jou 'n kar kan koop van TikTok geld. Oh my God. Maar jy weet, as hulle kry lekker geld. Sien sy, en dan kan die 'n week ook raak vir 'n persoon. Daar is baie mense wat al klaar voltyds content creator of Sien jy, daai influencer is is. soos ek sekere content creators die by kry sponsors and stuff like that because hulle kan sien jou nommers is hoog. Jou views is, as jy 'n video drop, ek kry dis sommer gou like 800,000 ouens wat jou ding kyk. Maar hy is kwaai vir 'n company as sy nie gesien word nie om jou produk miskien in 'n tyd, wag, waar is 'n produk, okay. Cigarette. Dis cigarette. Of die eerste die cream wat ek nou dra. Eerste die cream. Sien jy? No itch, no burn. Sien jy, soos hy. Sy moet elke keer hy sê in jou dinge. In die video. Sien jy, so okay, maar ons video word gesponsor vandag. Ek gaan die company se naam op die einde van die video sit en die jou comments, wie ever lekker comments neergooi, staan julle kans om 'n couples massage te kry van die spa af, né? Maar focus. Né? Hy is nou ons het 'n nuwe sponsor gekry Kwaai. in ons previous video. They loved it. Ons video's is 'n bietjie raw, but sekere mense het 'n sense of humor. Humor. Sien jy? Ja, sekere mense. Ja, sekere mense. Sien jy, en ons views is baie hoog, sien jy, nou soos daai toe approach hulle ons en gesê, "Okay, cool." Hulle sal vir hulle like soos 'n show, hulle like hoe ons hulle laat lag en sulke goed soos daai. En meeste van hulle customers en goed is, hulle is ook 'n nuwe company. Likes That's cool. wat ons doen. So toe sê hulle nee, as hulle meer customers en goed is kan kry, en sulke goed is, gaan hulle meer itempies vir ons gee om vir julle daar buite wat kyk. Wat se naam? So meer mense van julle wat daar buite kyk, hoe meer goed kan ons weggee. Sien jy? So meer share, like en subscribe. Yeah, that's how we do it. Sien jy, en ek julle couple massages, hulle het hy hot stone massages. Ja, was lekker. Ja, ek weet nie of hulle happy endings doen nie. Ek gaan uitvind. You know what I'm saying? So, maar terug na ons topic toe hier. Sien jy? Wat ons nou van gepraat het, so sponsorships en sulke goed. Soos daai, dan kan ons vir julle goed weggee. You know what I'm saying? Ons maak 'n company, 'n upcoming company sterker, dat hulle meer geld kry, dat hulle meer werk kry, dat hulle werkers kwaier kan betaal en almal daai. Sien jy, hy is die power van social Social media. Sien jy? But nowadays, jy hoef nie meer TV te kyk nie. Nee, My TV is nie meer aan nie. Ja, jy kyk TikToks of jy kyk YouTube, Facebook, of jy Facebook. kyk, wat sê hy toe moffies, ag, kan jy nie moffies sê nie? Dis nie mag nie maar gesê nie. Wat man, like Baba en Tofik en something. En Baba. Papa? Ja, ek sien hulle. Ek dink hy jong is gespoil. Wat se naam se Tofik. Die as hy die vrou nou, is die vroutjie. Ek weet nie. Hulle altyd vrou. Die ene wat Wie is die wat altyd, ek dink die man energy is die een wat die lange Ja, wat en die ander ene is die Is die is die girl. Ek dink so. Okay, maar comment below en sê wie van ons twee is. Maar ek like ze nog as hulle goed is. Ek like hulle, kyk, ek lag my in my moer en vir hulle, hulle is befok, sien jy. En hy sien nie in hulle regular life, sien jy. Hulle was 'n paar wat hulle like op mekaar prank Prank, ja. en sit hulle hoe sê mense, 'n skrip. Sien jy? Soos ons show, As ons Kenan show is en Taufik. Kenan en Taufik. Ah, ja. Kenan en Taufik. Kenan. Bye-bye! Bunnies. Sien jy? I like them. Ek is een van hulle followers. Ek ook. En hulle goed is. Oh shit, ons het tyd het uitgehaal. Time is running out. Ons laatste keer het ons 2 ure gepraat en ons gaan nie fucking weer vir 2 ure praat nie. So let's put that shit off. Thank you for watching the show. It's your boy Dr. Tolly. Angelo Precies. Love, peace and chicken. Oh, as ek het verkeerd.